Ek wil net ook vir julle sê, soos ek bedoel, ek het nou aan, soos ek het tyd nou met jou gehad, so met Ruska en jy het nou soms aan. En ek weet julle het nou nog die tyd gehad nie. So, ek sal soos bietjie gaan explore hier achter. En dan sal ek... Wat jou wingsy, man? Jy hoor, what a woman! Sê vir Joe, as hy a wing woman famous. Ek joke. That's nice. Okay, so ek sien julle bietjie nou. Okay, dankie. Oh. Nou is ek uiteindelik alleen saam met Rachelle, maar het voel nou vir my, ek kan net bietjie rus. Ek kan net een bietjie teruglê en ek voel nou net gemakkelijk. Verstaan? Daar is net iets aan Rachelle wat my laat gemakkelijk voel. Kan ek jou een vraag vraag? Het jy gehoop ek wen die skietcompetitie? Ek het. Het jy? Oh, ek het so gevoel, ek stel jou te leer. Ek het weet. Ja, maar het was lekker om die lange aardappie naar jou toe te vallen. Was het lekker? Maar ik het so teleurgesteld gevoel myself. Goodness. Ach, okay. Ek wil eindelijk het een place of comfort van wees. Ek wil hy moet het geniet soos om bij my te wees. Ek wil, hy moet nie voel daar's pressure van performance of hy moet naar my... Ek wil net hy moet homself, soos homself wees en die story moet homself mooi uitspeel. Dus jy was my briefie skryf? So, ek gaan gauw hierdie doen. Jy het my nou voorgespring. Rare. Ja, wacht het gauw. So ek wou hierdie vir jou gegee. Hallo. Kyk. En dan, ek weet nie of dit die regte een is nie, maar... Dit is dieselfde papiertjie van al die briefies wat dit kom van die meisie af wat die hele tyd vir jou... Briefies stuur. Briefies stuur. O, so is nie, nie, okay. Ja, sy het gevraag met al bietjie wing. Kan ek nou lees? Jy kan het lees. Is ek stout? So nou sit ons al. Ek en Rachelle en... Ons is redelijk na by mekaar, maar het sê die handkie op die been. Staan. Ek weet nie wat hier gaan gebeur hier, maar het is op pad in die richting. My hand op sy handarm gesit en my bietjie... Jammer, wacht. Dus ek kan nie oor hierdie goed praat nie. Oké, in elk geval, dit is weird om oor hierdie goed te praat. Ek wil hier op die einde van die dag... Ek wil lach jy vir my reel. Dit is cute. So, okay, so, my wen is, soos ek het besluit, soos ek wil kom, ek wil kyk of ek met jou oor die weg gaan kom, of ek een connectie met jou vorm, hoopelik jy met my connectie vorm. Ja. Jy my like, jy moet my eerste like. Dan like ek jou, nee, dan raak jy verlief op my, dan raak ek verlief op jou. So, dit is een strategie. Ja, hoor nou. Dan kies jy my, en dan kies ek jou, en dan hoef ons nooit weer iemand anders te kies. Wow. En dit is my wen. Verstaan. Ek hoor wat jy sê. Ja, en as dit nie so gebeur nie, dan was dit ook nie die Here se wil nie. Maar ek sou nooit geweet het nie. Verstaan. Ek hoor jou. Ek dink ek kan in Rachelle se oë sien dat daar is definitief chemistry. En ek voel dit ook. Ek wil haar soen baie graag. Ja, ek wil hê as Brendan my wil soen, moet hy my soen, ja. Soos hy met my gryp en hy met my soen. Dit is funny, hoor. Jy is een snaaks, hier. Maar ek weet vir een feit, ek gaan vir Rachelle een beetje langer hier so hou. So, ek gaan wacht. Nee, dit is vir my rarig lekker om jou te leer ken. Dit is.